Goeienaand, Suid-Afrika, en hartlik welkom hier op die kanaal met Goeie Nuus in jou eie taal, waar ons elke week kuier by nog 'n plattelandse unieke skool. Nou vanaand is verseker ook baie uniek in die sin dat die skool 'n gekombineerde skool is. Dit wil sê hulle akkommodeer leerders vanaf graad 1 tot en met graad 12. Nou vandag is ons bevoorreg om hier 'n draai te maak in die pragtige Sprokiesdorp Klein Willem. Hulle is ook bekend vir die Cederberg Fees wat jaarliks hier aangebied word en vir al die monumentareas hier wat hier is. Hulle het ook natuurlik die bekende Rooibos tee fabriek hier en dit is ook lekker om te weet waar dit dan nou van afkomstig is. Vanaand wys ons vir jou hoe hierdie skool sowat oor die 500 leerders vir die volgende halfuur vir jou baie besig gaan hou op jou kassie wanneer dit kom by kultuuraktiwiteite en vele meer. Maar ja, as jy 'n nuwe kyker is, hartlik welkom hier op Tienerzone, die enigste program wat reg oor Suid-Afrika reis om elke week vir jou te wys in die platteland wat alles nog gebeur op talentgebied. Net hierna is ons weer terug, maar eers kom ek verwelkom jou vanaand aan niemand anders nie as Dis reg, dis Augsburg Landbou Gymnasium, geleë hier in Klein Willem in die Wes-Kaap. So vir al die mense wat dalk na Namibië toe reis, julle moet hier verbyry as jy op die N7 roete vanaf Malmesbury gaan tot by Noordoewer. Hallo, ek is Dion Turin. Ek wil net sê ek hou baie van die skool, want die juffrouens is almal vriendelik en ons hou elke oggend hou ons altyd godsdiens. Hierdie is die beste skool, Augsburg. Ek is baie, baie bevoorreg om in hierdie skool te wees en deel te wees van al hierdie kinders. Ons almal weet waarvandaan ons krag kom. Ons is 'n baie bevoorregte skool hier so, omdat ons landboudeel, dink ek die kinders hanteer die diere en goed soos wat die Here vir ons ook hanteer met baie liefde en geduld. Volgens my is dit die beste skool hier rond. Ek is nou nie net 'n drama tipe nie, maar jy kan drama ook hier so kom doen, ek in landbou en sport. Ons is eintlik goed op alle vlakke hierso. Klein Willem is een van die twee oudste dorpe in die Wes-Kaap. Die Augsburg Landbou Gymnasium is die skool hier op Klein Willem en hy het sy ontstaan 1 Januarie 1996 het die twee skole wat hier op die dorp was, die ou hoërskool Klein Willem en die landbouskool, die Hoër Landbouskool Augsburg, saamgesmelt om 'n een skool te vorm en die nuwe skool se naam is nou Augsburg Landbou Gymnasium. Hierdie stadium het ons verlede jaar se matrieks, het ons 8ste jaar in 'n ry die 100% slaagsyfer. Augsburg presteer baie goed akademies, veral sy laerskoolafdeling. Ons het ook die afgelope 9 keer wat die Wes-Kaapse Departement van Onderwys toekennings uitgeloot het, was ons in die ry gewees en dit word dis toekennings wat gegee word op wiskunde en Afrikaans moedertaal en elke jaar die afgelope 9 jaar was ons in die ry vir 'n toekenning of in tale of in die wiskunde of in daar's gevalle wat ons ook beide toekennings gegee het en ons het weer vir jaar 'n toekenning gekry by die minister van onderwys van die Wes-Kaap. Augsburg presteer ook baie goed hier in die Boland op sportgebied en ons lewer ook gereeld provinsiale leerlinge wat in tennis, netbal en rugby deelneem en ook ander sportgeleenthede. Ons doen ook gereeld by die atletiek. Ons atlete was ook daarom al by SA's by geleentheid. So ons lewer baie goeie sportresultate met van ons leerlinge. Ons het weer vir jare goeie klompie leerlinge in die 2 in die Cravenweekspan en in 4 in die akademie weekspan gehad vir jaar. Dan by Augsburg, omdat ons 'n landbouskool het, het ons ook 'n plaasgedeelte by, 'n plaas van so 1600 hektaar waarop ons ons landbouafdeling van die skool hanteer. Op landbougebied presteer die skool ook baie goed en ons bied gereeld kursusse aan vir leerlinge in skaap en wol, dorperkursus, boerbokkursus. By die landbouafdeling het ons 'n jeugskou komponent en Augsburg is elke jaar so helfte van die Wes-Kaapspan word deur Augsburg leerlinge gevul en ons het weer vir jaar baie goeie uitslae gehad op die SA jeugskou. toe het ons leerlinge baie goed presteer en ons het goeie medaljes vir Wes-Kaap huis toe gebring. Die jeugskou is ook 'n baie goeie afleier vir kinders wat baie keer konsentrasieprobleme het, maar dit is 'n plesier om te sien hoe dat die kinders op skoue naweek na naweek met hierdie diere werk en wat dit vir elkeen van hulle beteken. En dan die kontakbesonderhede van ons skool is die telefoonnommer is 027 482 2120 en dan is ons ook op 'n webtuiste. Die webtuiste is dan elksburggym.com. Asseblief stem vir my, ouens. Kom stem asseblief vanaand vir my. Ja. Asseblief, asseblief stem vir my. Asseblief stem vir my. Ek wil vra, asseblief stem vir my. Julle stem asseblief vir my. Julle stem asseblief vir my as julle wil. Sal julle asseblief vir my stem? Stem asseblief vir my. Stem vir my asseblief. As julle wil, stem asseblief vir my. Dis reg, Suid-Afrika, een van hierdie deelnemers aan my agterkant hier vanaf Elsburg Landbou Gimnasium, geleë in Klein Willem hier naby aan die Weskus omgewing van Suid-Afrika, gaan vanaand die stryd verder aanpak in die grootste skole sangkompetisie in Suid-Afrika en ook nou ook al in Namibië. My naam is Hugo Lambrechts. Ek dink Elsburg is vir ons 'n baie lekker skool, want dit is 'n plek waar ons ons waardes kan uitleef, maar nie net ons waardes, maar ook ons om Christen wees. Dit is 'n plek waar dit alles bymekaar kom en ek dink goed soos eerlikheid, respek, dissipline, al hierdie goed vorm deel van Elsburg en is vir my baie lekker om hier te wees. Ek is Mieke Kreer. Ek hou van die skool omdat ek hou daarvan om te hoor hoe juffrou vir ons Bybel lees en juffrou Fik is regtig baie 'n lekker juffrou. Ek is Marius Besson, ek is hoofleier van Elsburg Landbou Gimnasium. Ek was baie bevoorreg om aangewys te wees as die hoofleier. Ek is baie bevoorreg om elke dag na skool toe te kom waar die kind eerste gestel word. En wat lekker is vir my van die skool is dat ek 'n klomp maatjies by die skool en ons doen lekker werk en my juffrou is die beste juffrou. Hallo, ek is Alzet van Skalkwyk en ek hou baie van Elsburg, want hier kan ons ons talente, waardes en ook Christendom vrylik uitleef. Okay, ek is Nicola van der Westhuizen en ek is 'n graad 10 leerder in Elsburg. Maar ek kom soos oorspronklik van Johannesburg af, maar ek is so bly dat ek in 'n plattelandse skool is. Want hierso is net so baie geleenthede soos enige ander skool. Maar al verskil is dat hierdie onderwysers het so 'n persoonlike verhouding met elke liewe kind dat hulle gaan heeltemal uit hulle pad uit om elke kind te ontwikkel. Ek wil net van die geleentheid weer gebruik maak om vir Mutual Federal Agri baie dankie te sê vir hulle borgskap by die skool en ook vir Agri Expo vir hulle ondersteuning. by veral die jeugskoolafdeling van die skool. Ek wil ook van hierdie geleentheid gebruik maak om die personeel hier by Augsburg Landbougymnasium baie dankie te sê vir al hulle insette met ons leerlinge, vir hulle harde werk en vir die wyse waarop hulle altyd vir my help en vir die leerders help. Ek wil ook vir die leerders baie dankie sê vir hulle optrede en hulle spontaniteit hier by die skool en die lekker wat ons kan saamwerk en die besondere verhouding wat ons het. En dan baie dankie ook aan die ouers. Sonder die ouers van Augsburg Landbougymnasium is daar nie 'n manier dat ons as skool kan bestaan nie, omdat hulle en die beheerliggaam vir ons baie werd is hier op Klein Willem en ons werk lekker saam. En dis 'n lekker gemeenskap om in skool te hou hier op Klein Willem. Baie dankie.